Dagstuk vir woensdag 14 Julie 2021. Filippense 4 vers 4. Wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Neerdrukkende tye. Min rede tot vreugde en tot blydskap. COVID-19 beroof ons van baie dinge, hoor ek nou die dag iemand sê. Maar vooral van vreugde en van blydskap. Dit blyk asof ons vreugde en ons blydskap vlakke baie, baie nadelig getref is deur die aanhoudende, verwoestende pandemie. Maar dis tegelijkertyd ook 'n baie ideale geleentheid om so 'n bietjie te begin vra, maar wat is dit wat nou eintlik ons vreugde vlakke bepaal? Wat ons werklike blydskap gee? Ons kom baie gou agter dat ware blydskap en joy nie in fisiese goed gesetel is nie, maar dat het juist in verhoudings gesetel is. Vreugde en blydskap is amper synoniem met ons verhouding met die Here. Dis die vreugdevolle oorloop van 'n dankbare hart. Die Bybel is vol van tekste waarin vreugde en blydskap aangemoedig en beklemtoon word. Sulke blydskap en vreugde is die logiese reaksie op die genade en op die liefdevolle handelinge van ons hemelse Vader. Ons het vanoggend gelees uit Filippense 4, een van die bekendste tekste in Paulus se brief. En dit is waar hy die gelowiges aanmoedig tot uitbundige vreugde en blydskap. Verbly julle in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Ons weet ook dat hierdie brief onder moeilike omstandighede geskryf is, iewers in die tronk, en staan ook bekend as Paulus se vreugdesbrief, aangesien die begrip vreugde en blydskap telke male na vore kom. Ons gaan in die komende paar dae so 'n bietjie stilstaan by vreugde en blydskap. En ons wil onsself kom evalueer oor hoe diep en innig ons vreugdevlakke regtig op hierdie stadium is. Kom ons stel onsself weer oop om dit te ondersoek en indien nodig terug te keer na hierdie aanmoediging van Paulus in Filippense 4 vers 4 om ons in alles te verbly. Here, help my om verby al die neerdrukkende dinge rondom my te kyk en om weer my ware vreugde in my verhouding met U te vind. Amen.